Die voorbereiding vir die groot trek. Die groot uittog wat as die groot trek bekend geword het, is begin deur mense wat gehard en gestaal was deur geslagte se ervaring aan die grense van die Kaapkolonie. Deur mense wat 'n voortdurende stryd gevoer het teen die woeste natuur, die wilde diere en die inboorlinge. Deur mense met 'n geloof in die aarde en in God. Die groot trek was in sy wese die eerste groot mobilisasie van 'n deel van die Afrikanervolk met 'n weloorwoë en goed begrepe doel. Die stichting en uitbouwing van een vrye en staatkundige onafhankelijke staat, waarin hulle volgens eie tradities en onder eie wette kon leef. Daar is echter nie blindelings tot hierdie stap oorgegaan nie. Degelijke voorbereiding was nodig. Die gedachte aan wegtrek uit die kolonie het reeds in 1834 by verskillende persone gelijktydig ontstaan. Bure het by mekaar gekom en fluisterend begin praat. Waarheen sal ons trek? Morgen, morgen, neef. Is ek nie dat ek te vroeg hier op jou nek nie. Ek sien die skoorsteen rook daar allemaal. Nee, wat neef. Ek het al eerst de zweet van die dag afgeveer. Ja. Nie kans te laat slaap nie. Laikie, kom saal gauw die paard af. Geef haar omvoer. Kom, ons sit sommer hier op die stoep, neef. Vrou sal, jy kan nou vir ons koffie breng. Dankie, dankie, neef Stefans. Hey, maar dis weer een mooi dag, neef. Prachtig, man, prachtig. Net die gras wat een beetje min raak. Ja, selfde story daar by my. Morgen, neef Herklaas. Morgen. Maar jy is vroeg op die been? Ja, nog Bertha, man moet maar vroeg roer as jy nog iets gedaan wil brei. Die dag is al te veel kort. Is so, ja. Gaan het goed by die huis? Baie goed, dankie, ja, nog Bertha. Deur die genade. Groetnis ook vir jou. Dankie, neef. Ach, maar verskoon jylle my toch. Ek het een baksel wat nou moet uitkom. Krijg vir jylle van die beskuit saam met die koffie. Dankie, vrou. Krijg nie. Dankie, neef Stefans. Nou, wat praat die mense daar in jylle kontry oor die trekkerij hier? Ja, daar is een paar wat sterk dink in die richting. Om die waarheid te sê, ek ook nie. Ah, maar ek is blij om dit te hoor, neef. Hier staan ons kop ook maar in die richting. Ek en die vrou praat juist net gister oor al die geruchte wat hier rondgaan. Oor wat er nou die beste deel is en wat de richting een mens nou moet inslaan. Ja, dit is een probleem, dit is een probleem. Ek lees nou die ander dag. Ek knipsel hier in my onderbuikie zak. Ja, hier sê. Die Commercial Advertiser van 26 februari 1834. Ja. Luister net. Die continent van Afrika is in der waarheid die uitdrukking van een onbekende zaak. Ons het sy kuste genader. Ons weet iets, maar toch so weinig van sy uiterste eindes of waar sy middelpunt is. Een uitgestrektheid groter as die hele Europa leer vir ons tot nog toe in volsla duisternis gehul. Ja, het is daarom raak gezegd. Ons weet so min. Maar wat ons wel weet, is dat ons hier moet weg. Het kan net beter met ons gaan. Maar volgens berichte wat ek te horen gekregen, is die Natal vroeger. Prachtige plek. Ja, volgens daar die verslag van Dr. Andrew Smith, is het een dicht begroeide wereld. Met meer as 100 riviere en lopende strome. Sommige groter as die hoofriviere van die kolonie. Reken. Die grond is geloof vruchtbaar vir koring en mielies. En dan is die reënval geloof reëlmatig en die klimaat hoogst gezond. Ja, vir al die moontlike plekke, denk ek, ons mense hou die meeste van Natal. Ja. Piet Uys hier vanuit na, het geloof vertel dat die mense goeie lewe daar sal kan voer. Ja, het moet daarom een seën wees, om onder sulke omstandighede jou ploeg in die grond te steek of jou
dieren op die veld hou. Nou, die commissie van Skols is ons Noordwater, die Soutpansberg. Ja. Hulle weet te vertellen dat ook daar mooi wereld is. Een mens kan dit ook maar gerust in gedachte hou. Maar nie wat smaak my daar in noordwestelijke Duitsland. Moet mens liever nie eens oorweeg nie. Johannes Pretorius het ons in 34e commissie so intoe geleid. En die mens is sê dat sy maar broekskeer gaan om sien en lichaam daar aan mekaar te hou. Ja, nee. Die drie commissies het goeie werk gedoen. Ja. Maar daarom gehelp om sy gedachtes so op een manier achter mekaar te brengen. Ja, het is so, ja. Nee, hulle is recht voor die ding. Ons het al baie gepraat, te probeer uitvind. Het is nie een soort ding die wat de mens sommer als oor kop kan aanvangen. En die meeste mensen, soos ons ook, is reeds bezig om voorraden op te bouwen. Dat is waar. Ik weet niet hoe lang ons op pad zal wees nie. Baie van die mensen en nog klein kinderkies ook. Ja, dat is baie waar, neef. Daar in ons geweste voel die mensen ook baie sterk ten gunste van die trek. Ons het reeds like een klein vergadering kies gehou. Mens wil nou nie dat die dinge moet uitlek nie. Maar die meeste mense se harte trek na die binnenland toe. Ons planne is ook mooi achter mekaar. Ja. So van voorrade gepraat. Ek wou nog vir Nigberta sê, ons het berig ontvang dat die smoes dalk morgen of oormorgen hier in julle geweste sal wees. Dit is sommer baie goeie nuus, neef. Ons het juist een klompie goed nodig en een mens wil al maar begin opgaar vir die trein. Ja. Sê my, is jou plaas al in die mark, neef? Hy is ja, maar die prijse lyk nie baie goed nie. Die manne probeer nou maar om die meeste wat hulle kan kry, die grondspekulante los te slaan. Bly daar in my sonne as jy hoor wat die mense betaal. Ja, is waar. Partijboere verkies kontant, maar die ander verruil hulle grond vir negosieware of ander dinge wat hulle vir die trek sal nodig kry. Jy weet nie, ek het groot vertroue in die man Piet Retief. Sy kop is recht aan. Net schoen, nes jy, neef. Die man boezem vertrouwen bij mensen. Ek bedoel, hy is al een wat tot dusver openlijk met stok en stroom oor die moontlike trek gaan praten. Ja. Wat my verbaas het, is dat die overheid nie laat blijken dat hulle ons teenstaan op. Ek verneem ook dat hy een manifest opgestel het, waarin hy onder meer sê dat ons nie van plan is om die prachtige land wat ons gaan bewoon met bloed te bevlek nie. Ja? En dat ons nie vijandskap met die kolonie verlang. En hy vertrou verder dat een wederzijdse gevoel tussen ons mense bestaan. Ja nee, dis een man uit een stuk daar. Ja, nee. Ek hoor ook dat Gert Marits by die boere langs gaan om hulle te beweeg om aan die trek deel te neem. En dat hulle nou reeds moet begin om hulle reëlings en dinge achter mekaar te kry, sodat hulle nou nie onverhoeds betrap word. En die reaksie is glo baie positief. Ek het gehoor, hy is hier in ons omgeving. Sal sy die eerstdaags ook hier uitslaan. Ek beplan juist om morgen saam met die zins my waans een bykie door te kyk en hier en daar een bykie herstelwerkies te doen. Ek verneem dat die waarmakers om een goed geld maak en die kan voorblij om genoeg waans te maak. Dit is so, neef, dit is so. O man, julle twee gesels nou so lekker. Sal die neef nie maar bly vanmiddag eten? Ja, neef, bly gerust, dat kan ons nog so een paar dinge bespreek. Baie graag wil hoor hoe julle mense daar dinge verder beplan. Baie dankie. Die jaar 1836 het groot en koersagtige bedrywighede meegebring. Andrie Stokkenstroom, luitenant-gouverneur van die oostelike provinsie, skryf op 27 September 1836 aan Sir Benjamin Durbin, die gouverneur, dat hy berig ontvange dat groot opgewondenheid onder die mense van Kraddock heers. Dat hulle gereed maak om te trek, dat hy dus verplig was om daarin te gaan. Groot ontevredenheid het daar onder die mense geheers, en een mens sou openbare vergaderings en vertoe aan die regering verwag het. Maar hierdie dinge het nie gestrook met die geaardheid van die koloniste nie. Andrie Stokkenstroom, wat die boere goed geken het, skryf hieroor. Die Afrikaanse boere verstaan niks van openbare vergaderings of adresse nie, en laat hulle nooit met hierdie dinge in nie, tensy hulle daartoe deur ander gelei word. Hulle derhalwe geen ander middel om hulle gemeenskaplike gevoelens bekend te maak nie, as deur het mondeling te doen. Hierdie gesindheid en ook die vrees vir te veel publisiteit
het die koloniste beweeg om sake maar in stilte met mekaar te bespreek. Hulle wou dit nie waag om bijeenkomste te hou nie, omdat hulle bang was dat hulle vir rebelle aangesien sou word. Alles moest dus in stilte en met geheimhouding bespreek word. Toe hulle echter sien dat die owerhede nie van plan was om hulle met geweld teë te hou nie, het hulle met meer vrymoedigheid te werk gegaan, om af en toe die verteenwoordiger van die regering openlik te nader. Jullie moet nader staan, knapen. Kom, pa. Laat ons vanmorgen een beetje hier die waal onder handen kan hebben. Recht, pa. Is er al fout met hem, pa? Nee, boetman. Je laat ons nu al gehoord dat ons gaan trek. Ja, pa. Ik wil pa maar net zeker maken dat die jongens niet in die steek gaan laten. Pa, ik wil nog altijd vragen, hoe komt die waal kakebeenwaal genoemd, pa? Kom, kijk hier aan die kant. Zien jullie hier die leer? Aan die andere kant is ook zo. Ja, pa. Nou, hoe lijkt je voor jullie? Wel, soos die onderkakebeen van een paard of een beest, pa. Oh, nou snik, die kakebeen van een beest of een paard. Ja, natuurlijk, kakebeen. Kakebeen wapen, ook maar dom, nee, pa. Nee, mensen. Ons ouwe mensen is maar geneig om hoe die goed te praten alsof het alledaagse dinge is. En ons vergeet het ons jullie nooit mooi vertellen hoe die vork in die hef steek nie. Misschien is het vanmorgen die ideale geleentheid om vir julle meer van die kakebeen waak te wees. Maar wie weet dat ze op die trek nog van die stukkende onderdelen moet regmaken. En dan weet je dan niet eens hoe die ding werkt. Ja. Nou, Annie? Pa? Hoe lang en hoe breed lijkt die waar voor jou? Ik ga gauw aftreep, pa. Ach, 1, 2, 3, 4, 5. Is 15 lang, pa? En hij is 1 tree nog zo'n beetje wijd op. Nee, nee, dat is nagenoeg. Op sommige baans is het een beetje kleiner, maar niet veel. Pa, van wat zo hout is die waar gemaakt, pa? Die een is van stinkhout en geelhout gemaakt. Maar nou is het baie belangrijk dat die hout waarvan die waar gemaakt wordt, kurkhoorn droog moet wees. De pa was gelukkig om die maker van die waar goed te kennen. Hij heeft me toe verteld dat als die hout niet droog is niet, aan krimp het als een mens hier in die droge binnenland ingaan. En dan kan jullie hulle voorstel wat gebeurt. Vellings om die wielen wordt bijvoorbeeld te groot. En dan moet de mens wuggen inslaan. De keer niet afspring nie. En terwijl ons nou zo over die wielen gezegd. Staan ze een beetje nader. Zien jullie hier om die punt van die as. Is een ijsterband. Ons noemt het die skeen. Met keer als die punt van die as niet breek of wegsluit. Kom, kijk nou hierdie gaatje door die as, net langs die skeen. Ons noem dit die lunsgat. Nou, die wiel wordt eerst in die as gesteek, en dan komt daar een plat ijster, die stoot skeen, wat keer dat die wiel niet uitvaar nie. En dan wordt die luns, hierdie ijsterbukkie, door die gat in die as gesteek, om te keer dat die steekluns niet uitvaar nie. En dan wordt die riempie, die lunsriem, door die gaatje in die luns gesteek. Nou moet jullie kijken of jullie een verschil tussen die voorwielen en die achterwielen kan zien. Die voorwielen is kleiner dan die achterwielen. Dat is recht. Wat nog? Die wielen is effens gebuig al binnen toe, pa. Maar is een komiekie. Dit verhoed dat die waar makkelijk omvalt. Ons noemen we ook komiekie wielen. Oh ja, nie nou sien ek. En die voorwielen het net 10 speke, pa, nie. Achterwielen het 14 speke. En Nicole. Kom, kijk nou weer hier naar die kakebenen. Zien jullie dat die kakebenen in die tent samen die buikplanken vast aan elkaar is? En los op die onderstel van die wares. Ja, pa, maar hoekom glijdt die tent dan niet van die onderstel af als die waar ongelijk loopt niet, pa? Dus nou sommer een goede vraag, Frans. Kijk nou mooi. Die buikplank rust hier op hierdie dik houtbalken van die ramen. Of net die skamers, hè? Hier aan die buitenkant van die skamers
is hierdie rechtopstaande afgewerkte hout en die houtronge door die gaten in die skamels ingedryf. Kijk nou hoe mooi netjes pas die buikplank tussen die vier houtronge in. He? En nou kan die booggedeelte nie naar links of naar rechts afskuif. Ja, maar wat sal voor en toe achter toe, pa? Ja, pa. Ook een goeie vraag, Henny. Kom, kom, kijk nou hier achter, die wacht. Ja, pa. Sien julle hier die dik vierkantige latte wat hier vastgemaakt is? Hulle is hier aan weerskante van die achterskamel vastgemaakt en die skamel pas precies binnenin. En daar staan die tent, Steven. Ja. Hy kan die kantwaarts of voor en toe of achter schuiven. Pa, ek wil nog vragen. Het pa die tent saam met die wagen gekoop? Nee, mesje. Ek het hom self gemaakt. Hy loer hier onderin en dan kan julle sien dat die raamwerk van koperlatte gemaakt is. Kijk, hier is twee kramme aan elkeen van die leerskeie vastgemaakt. Die latte word hier die kramme gesteek en dan bo na mekaar toegebuig. En daar waar hulle by mekaar kom, is hulle met riempies aan mekaar gebind. En hierdie tent het vijf boe. En dan het ek Spaans riet gebruik om die boe in hulle lengte te verstevig. En sien daar die ribbiekies van die tent. Hierdie dikke riet, die recht bo, in die middel van die raamwerk, die word die gording genoem. Kijk nou mooi, daar is gras om die voor- en die achterboom gedraai. Dis om te verhoed dat die seil wat oorgespan word nie deurskawe. Oor die latwerk is daar een geoliede seildoek getrek, en dan daar boe oor die waterdichte seildoek. En het pa self die skeie gemaakt? Ja, mesje. Ook die riemen gebrei, die stroppen gedraai, en die swepe gemaakt. Pa, nou wil ek graag een ander vraag vragen. Ja, Frans? Nou dat pa ons vertel het hoe die waar werk, as ons om dat moet recht maak, wil ek en Henny graag weet wat ze skiet goed ons op die trek gaan saamneem, pa. Ja, pa. Misschien ja, dus ik recht dat jullie hierdie dinge vraag. Jullie zal waarschijnlijk ook met die wapens kennis maken. Kom een stap binnen toe naar wijs pa van jullie wat ons tot nu toe bij elkaar gekregen. Nou, hierdie geweer, ziens, is pa's ou staatmaker, ou Sanna. Zijn ander naam is Sterloop. Kijk hier op zijn loop is daar een 12-puntige ster. Dat is waar zijn bijnaam vandaan komt. Dat is zeker een van mijn duurste geweer. Hij schiet zomaar bijna netjes. En die een pa? Oh, dat is die geweer wat die meeste van die boeren heeft. Hij heeft een enkel loop. Hij is redelijk lang, hè? Bijna zo lang als jij, hè? Ja, pa. En kijk, hier is hij vuurclubslot. En dit is zijn haarsneller. En hier is dat zijn versier. En zijn korrel is van die voorgemaakt. Pa had nooit dat gehoord had. Oom Paul Koetser, hier zo een paar plaatsen van ons af. Twee skelms, twee skapen en een hond met één skoot omgeklits. Pa! Ja, nee, het is geen speelding hierin. Jullie zal met de tijd moeten leren om met die goed te werken. Kan dat ook nodig worden als jullie moet handje bijzetten. En pa, die ammunitie, pa, het pa genoeg of gaan er nog meer komen? Misschien ja, dat is een probleem. Die overheid heeft zo jaren wat geleden een ordonantie uitgevaardigd dat geen boer meer als een vaaikie kruid mag bezitten. En het was ook maar moeilijk om lood in die handen te krijgen. Maar met die hulp van mijn oude vrienden, het pa daarom daar aangeslagen om voor ons genoeg skietgoed in die handen te krijgen. Hoe zei die spreekwoord? Een boer maakt een plan. Is het paalse kruid waarin die? Ja. En hier is mijn bandelier, met die zakjes voor die koels en die vetlapjes. Hier staan die koelvorms. Twee voor elke geweer. En dit is die eisterpotlepel met zijn tuit, om die warm lood in die vorms te giet. Hey, pa, ek sien zo uit naar die trek. Het gaat lekker wees om naar plek te trek, waar mens meer gelukkig kan wees. Ons even pa help, ook met die vee en die ander trek goed. Ja, pa kan op ons staat maak, pa. Ons gaan daar op die nieuwe plaats groot worden. Het zal ons wees wat later daar moet leef en werk. Ja. Ja, dalk is het om ons ontwil dat pa hulle besluit het om hier vandaan te trek, ne pa? Wees pa, moet nie bekommerd wees nie. Ons sal langs pa werken. Ons help net waar ons kan, hè, Frans? Ja, pa. Dank je, my seuns. Pa gaan vir julle in die dag en die maanden wat voor hulle baie nodig kry. En nie net pa nie, ook julle ma en julle sissies. Maar hulle gaan al die zwaarte kry. Dank je, my seuns.
Voorzien van genoeg wapens en kruid kon die trekkers die onbekende ingaan, zonder veel vrees dat hulle van honger zou omkom. Want behalve die wild waarvan die wereld gewemel het hulle groot troppe vee met hulle saamgeneem. Hulle het besef dat hulle langs die pad, waar hulle dalk soms tot maanden moest vertoef, graan kon saai en van die inboorlinge sekere eetware kon ruil. Toch was daar sekere onontbeerlike dinge wat hulle nie in die binneland sou kry nie. En hiervoor moes hulle in die meeste gevalle op die besoek van die smus staat maak. Met contant en soms vee wat geruil word, is die nodigste negosieware bekom om hulle aan die lewe te hou. Die vrouwens en groter dogters het vir genoegsame kleren gesorg en ook vir gebak en ander eetware wat op die trek saamgeneem kon word. Het was een grootse organisatie en beplanning waarin elke deel van die gezin meegehelp het. Voor die ouwe mense het die voorbereiding soms met een traan in die oog gepaard gegaan, want een deel van hulle leven moest achtergelaat word. Voor jongeres was het een avontuur en een onbekendheid wat geprikkel het. Nadat die trekker al die voorlopige relings getref het en om van die nodige voorzien het die tijd aangebreek dat hij die laatste, maar niet die minste nie, van zijn voorbereidsels moest maken. Sy wa of waans moest gelaai word. Hieraan is die grootste zorg besteed, want die wa sou een lang tijd hulle woning wees. Allerlei benodigdhede word in die voor- en achterkiste gepak, terwyl extra rieme, stroppe en ander dele van die trekgoed in die sykis gepak word. Die katel word ingelaai en opgemaak. Aan die lang wa word die remketting en die remskoen vastgemaak, en terwyl die trekker dit doen, sien hy voor sy geestesoog hoe sy wa teen die steiltes afsukkel, die onbekende wêreld in. Uiteindelik bring die trekker die gewere en die kruidhorings, en as hy hulle in die wa ophang in die plek van die Bybel in die wa sien, voel hy ongekende krag in hom opstoot. Dis 'n geloofsdaad hierdie, en sonder sy bystand is alles verlore. Vrouw, kinders, ons het in elkaar geëet, die waans is gelei, en aanstonds gaan ons trek, die vreemde, onbekende in. Daar is besluit dat ons allemaal tot bij Tabanchu zal trek, waar ons bij elkaar zal komen, en daar zal dan besluit worden wat verder zal gebeuren. Maar ons kan nie die groot onderneming aanpak, zonder om die hulp van die Here te vragen. Kom ons lees vir oulaas op hierdie plaas, saam uit Lukas 12, van vers 22 af. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Die lewe is meer as die voedsel, en die liggaam as die kleer. Kyk na die kraaie, want hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle het geen voorraadkamer of skuur nie, en toch voed God hulle. Hoeveel meer is julle werd as die voels? En wie onder julle kan door om te kwel, een el by sy lengte bijvoeg? As julle selfs nie die geringste kan doen nie, waarom kwel julle julle oor die ander dinge? Kyk na die lelies, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy heerlikheid was nie bekleed soos een van hulle nie. Kom ons in Psalm 130, vers 1. Uit dieptes van verlore van red. Ver vandaan,
Die zon begin die ooste rooi verf. En met die nieuwe dag begin een nieuwe leven vir die boer. Die trek het begin. Die moord operatief. Hoewel Pieter Tief niet juist gehelp het met die organisatie van die groot trek nie, was hij een alombekende en invloedrijke man aan die oostgrens. Hij was onder andere een zakenman, als ook een boer, speculant, houthandelaar, meulenaar, dus een man van wye ervaring. Hij tree als kampvechter op voor die grensboeren tegen luitenant-gouverneur Andries Stokkenstroom, wat die schuld van die 6e grensoorlog bij die boeren gezoek het. Hij het herhaaldelijk gewys op die gevaar van een nieuwe inval, die rondloperij van die nieblankes, en hij het ook een paswet bekleed. Stokkenstroom het zijn leierskap en briefwisseling als een belediging beskou. En Retief is uit zijn pos als veldcommandant ontslaan. Daarover was die gouverneur aan die Kaap, Sir Benjamin Durban, baie ontevreden. In zijn beroemde manifest, wat op 2 februari 1837 aan die Grahamstown Journal verskyn het, het hy die oorsake vir die emigrasie wat toereeds vanuit die oostgrensdistrikte aan aanvang geneem het, bekendgemaak en die trekkers se voornemens te kennen gegee. Hoi, en jij die Grahamstown Journal nee, gezien? Nee, dat ik zie. Pieter Tiefse manifest. Wat zei alles? Ons wanhoop daaraan om die kolonie te red van die euvels van het bedreig, door die oproerige en oneerlijke gedrag van vaabonde, wat toegelaat wordt om die land in alle delen te verontrust. En ons zien geen vooruitzicht op vrede en geluk voor ons kinders. En een land wat op die manier gekweld wordt door inwendige beroeringen nie. Ja, wat zei verder? Hy kla verder oor die verliezen wat ons geleid is, gevolg van die vrijverklaring van die slaven. En oor die plundering van die nieblankes. En dan praat hy hier van wat ik zie, net wat ik zie. Die onrechtvaardige blaam wat op ons geleid is, door belanghebbende en oneerlijke personen onder die dekmantel van godsdienst. Personen wie zijn getuigenis in Engeland gegloe is, tot uitsluiting van alle bewijsmiddelen in ons voordeel. Dan zei hij hier dat hij vastbesloten is om het beginsel van ware vrijheid hoog te houden. Waar ons ook al gaan. Ons is ook vastbesloten om behoorlijke wetten daar te stellen tot onderdrukking van misdaad. En om een behoorlijke verhouding tussen heer en dienstboren te bewaren. Wacht, dan sluit hij hier onderaf met... Ons vertrek nou uit ons vruchtbare geboorteland, waar ons enorme schade geleid en voortdurend aan erkenis blootgestaan het, om ons te gaan vestigen in een woestijn en gevaarlijke gebied. Maar ons gaan met vaste vertrouwen op een alziende, rechtvaardige en genadige God, dat ons altijd zal vrees en in alle nederigheid zal proberen gehoorzaam. Die Retief zet met alle ernst met die voorbereidings voor die trek begin en met zowat 400 zielen die Kaapkolonie in maart 1837 verlaat. In die jaar was die potgieter en maritsmense van Tabanshu tot oor die Vetrivier versprei. Met so'n vername kampvechter en erkende leiers soos Retief in hulle midde, het Marits en die trekkers gemeen, dat hulle die hele voortrekkerbestuur moet reorganiseer. Marits het Retief tegemoet gerei, en om van hulle planne op hoogte gebring. Almal het gewag op die verkiesing van een hoofleier. Daar was 3 personen wat vir die leierskap in aanmerking gekom het. Potgieter, Marits en Retief. Retief het gebleik die aangewese keuze te wees, aangezien hij een sterk persoonlijkheid gehad het en een minnelijke, bescheiden en tactvolle man was. Op een groot volksvergadering op 17 april 1837 is Retief gekies tot gouverneur.
die staatshoofd van die voortrekkers. Die brandendste vraagstuk voor allemaal was, waarheen, Transvaal of Natal? Ja, dat is wat ons ook allemaal wonder. Gaan ons door dit toe trek of zal ons naar die see toe gaan? Jy weet toch zo goed als ek, dat min immigrant in Natal zal blijven. Mr. Nani Kolune in de Engelse regering. Kom en aan Potgieter wil noorde toe. Die Matabele gevaar bestaan nu niet meer daar. Nie. Zover ik weet is die wereld daar lig en is onbewoond. En is ver van die Engels af. Maar je hebt vanochtend gehoord. Commandant Retief wil weer naar Natal toe. En ik hoor dat ze dus zo vruchtbaar daar. Boon op een zoute haven. Ja, het mag wees. Maar zal ons oor die bergen kan komen. En wat van die klompie Engelse bij Port Natal? Ik heb gehoord dat Gardner daar aangesteld is als magistraat. Ja, nee. Die grootste probleem van allemaal. Denk aan. Dat was dan bepaald ook die grootste probleem, Dungaan, soos die trekkers ook later zou uitvind. Vergaderings oor die bestemming van die trekkers in mei gehou, maar tot eenstemmigheid kon dit nie kom nie. Al die trekgeselskappe onder die verskillende leiers het by die Vetrivier een groot laar gevorm. En op 6 juni 1837 word Piet Retief en Maritz ingesweer. Ja, ek, Piet Retief, wat door die volkstem gekies is tot gouverneur en opperhoof van die Algemene Verenigde Laar, zweer plechtig voor God Almachtig om hierdie volk te regeer tot bestwil van almal en tot eer van God. En zover is wat my amp als gouverneur het zal vereis en om recht en gerechtigheid te handhaaf. Retief het besluit om naar Natal te trek, oor die Drakensberg. Dit het echter nie die oppositie van zienswijze laat verander nie. Hulle wou en sou nie na Natal trek nie. Op een volksvergadering by Suikerbosrand het die meerderheid echter besluit dat Natal hulle bestemming sou wees. As gouverneur was dit Retiefse taak om grond in Natal te koop of te ruil. Dit moes wettig by wijze van een verdrag van Dungaan verkry word. Vroeg in oktober 1837 het Retief met 4 waans en 15 man die Drakensberge oorgesteek om met Dungaan te gaan onderhandel. Hy is goed door die Engelse van Port Natal ontvang, maar of dit diezelfde geval met betrekking tot Dungaan sou wees, was een ander vraag. Retief sy eerste taak was om die Zulu-nasie sy opperhoof skriftelik voor te berei op sy bezoek. Ek neem hierdie geleentheid van jou terugkomende boodskapper te baat, om jou mee te deel dat het my innige begeerte is om een persoonlijke onderhoud met jou te hebben, ten einde alle misleidende rapporten voor te wees, wat jou mag bereik aangaande die voornemens van die geselskap mense wat die kolonie verlaat het, en begeerig is om hulle te vestig in die onbewoonde landstreek wat aan die Zulu-gebied grens. Dit is ons ernstige begeerte om in vrede met die Zulu-nasie te leef. Ongetwijfeld sal rapporten jou... Gungundlovu, die plek van die groot olifant, was een plek van angst en verskrikking, want hier het Dungaan geblei. Sy wil en grille was wet, en daar was niks standvastigs omtrent hom nie, behalwe sy eie wispelturigheid en vreedheid. Vir ouwen het hy bijvoorbeeld laat verstaan, dat hy kan voortgaan met sy werkzaamhede, mits hy hom nie met godsdienstige praatjies kom lastigval nie. Hy was begeerig om kennis op te doen, vooral van vuurwapens, maar van God wou hy niks weet nie. Ek en my mense glo dat daar net een God is, het hy gesê, en dan bygevoeg, ek is daar die God. Dit was na hierdie machtige leier wat Piet Retief op pad was. Eerwaarde ouwe, ek moet baie dankie sê namens my manne vir die heerlijke ete. Het was een plezier geweest, maar dit is die eerste keer wat jy my kom besoek nie. Dit lyk alsof u iets belangriks wil sê. Ja, eindelijk wil ek hê dat u asseblief een brief wat ek namens Dungaan in Hollands geskryf het, moet vertaal. En nou maar goed, ek sal so maak. Sê net eerst vir my. Ek sal baie graag uit u mond vul oor hoe die ontvangste was. Wel, soos u weet, eerwaarde ouwe, het ons Dungaan die eerste dag nie te sien gekry nie. Maar op die 7e van die maand is ons naar die koning begeleid. Het was nogal een vreemde gezicht.
al die Zulu-krijgers wat zo rondgestaan het. Toen ze in die koningse hut kom, het die twee hofnare om elk op sy eie manier geprys. En toe, na langruk, vraag hy wie die leier van die mense is. Die tolk Helstede toe na, commandant Retief gewys. Toe hy weet wat ons soek, het Helstede gesê, dat ons zwaar gekreed in die land waar ons vandaan gekom het. En dat ons graag in vrede in die land wil kom word. Maar toe gebeur die onverwachte. Dingaan beskuldig ons toe daarvan dat ons van sy vee gesteel het. En nou van hom wil land vra. Dit blyk toe dat daar 200 van sy beeste weggeraak het. En dat die diewe Amaburu geskree het. Ek sê toe vir hom dat het Sikonjela is en nie my mense nie. En nou wil Dingaan bewys hy dat het wel Sikonjela was. Dis ook om ek graag wil hy dat u my moet help om die brief wat ek namens Dingaan geskrewe het in Engels te vertel. In die brief beloof Dingaan dat as ek die gesteelde beeste aan hom sou terugbesorg, en as ek moontlik ook die diewe aan hom kan uitlever, hy aan my versoek om grondgebied sal voldoen. Nee, Retief, ek weet nou eindelijk hoe om het te sê nie, maar kijk nou dus eerlijk wees van mekaar. Dingaan is vals. Hy is bitterlik onbestendig en wispelterig. Hy het bijvoorbeeld reeds die gebied om Port Natal en Gardner afgestaan. En nou skielik sal het weer aan julle af. Ja, maar gestel nou maar, ons onderneem die veldtocht 10 sekonjelle en bewys ons ons. Twyfel of het sal help, narratief. U moet nie gaan nie. En onthou, soos ek verstaan het die Zulus beweer dat die diewe soos boere aangetrek was. En dat hulle geskree het, hulle is boere. U moet oppas, narratief. Dingaan is hoogst verraderlik. Ek is jammer, eerwaarde ouwe, maar ek sien geen ander uitweg nie. Ek gaan na sekonjelle om die gesteelde vee te gaan haal. En ek sal ons onskuld bewys. En intussen? Maar dis mos die smous Thompson die. Dag neef, wat is verkeerd? Kom julle net waarskie. Julle mag Dingaan nie vertrou nie, onder geen omstandighede nie. Maar man, kom dan tretief is daar... Ek herhaal, hy het allerhande versluierde motieve. Selfs die sendeling in Natal is nie meer gerus nie. Ek sê vir julle, hier is moeilikheid aan die kom. Man, dis alles goed en wel, maar... Waarskie julle vir die laaste maal. Moet nie vir Dingaan vertrou nie. In die trekkergemeenskap was daar ook teenstrijdige gevoelens oor die betrouwbaarheid van Dingaan. En of daar een tweede rit na Umgungundluwu onderneem moes word. Dit het ook oneenigheid tussen Retief en Marits veroorzaak. Ek sê weer, neef Pieter. Ek is ten sterkste gekant daarteen dat julle weer na Dingaan gaan. Ek kan nie met jou saamstem nie, neef Gert. Ons moet grond hê waar ons kan bly. Neem asseblief net 'n paar man saam. Nie weer so baie nie. Ek is jammer, neef Gert. Ons moet jy so baie saamneem. Hoeveel? Minste 60. Sal Dingaan beindruk. Wat is te veel, Retief? Ek hoop met julle kom allemaal levendig terug. Ek stem saam met Gert Marits. Jy speel met vuur. Foei, foei, Malan. Jy laat jou vraagse gevoelens heeltemal die oorhand kry. Jy verstaan nie. Dit is toch nie moontlik vir 'n Christenvolk om Dingaan te wantrou nie. Ach, dat die voorsienigheid behaag dat ek verkeerd is. Dat Retief ongerus gevoel het, was seker. Herhaaldelik het hy gewaarsku dat die trekkers moes saamstaan terwyl hy weg was. Die commando wat Retief se laar op die ochend van 25 januari 1838 verlaat het, het bestaan uit so wat 70 man benevens die 30 agterreiers. Die somerreens het zwaar uitgesak. Op die aand van 26 januari skryf Retief 'n brief aan sy vrou, waarin dit blyk dat hy diep ongelukkig is oor die oneenigheid tussen hom en Marits. Retief se misplaaste vertroue in Dingaan moes hom baie ongelukkig gestem het. Blykbaar het Retief die eerste dag geen onderhoud met Dingaan gehad nie. Hulle het op 'n koppie ongeveer 150 tree van die stad afgebly. Die eerste onaangenaamheid het gekom toe 'n boodskapper van Dingaan hulle pere en gewere kom opeis. Retief het geweier. Toe het sake alreeds vir hom vreemd voorgekom. Die tweede dag het die onderhoud met Dingaan wel plaasgevind. Retief, ek is baie in my stek met die beeste wat jy teruggebring het. Ons het immers beloof dat ons het sal doen, koning Dingaan. Daar is 'n paar dinge wat ek wil weet, Retief. Waar kom jy vandaan? En hoekom het jy weggetrek? Ons kom van 'n land ver hier vandaan, die Kaapkolonie.
En ons het weggetrek omdat ons niet meer die regering tevreden was, nee, en omdat ons baie zwaar gekregen daar. Hoe kom het jy dan nie in Silkase land gaan woon nie? Ons wil na by die see wees. Nou goed, Retief. Ek sal die land van die Tugelik af, tot by die Umzimvubu rivier, van die see af na die noorde kant, so ver as wat jylle land kan gebruik, wat aan my behoort, aan jylle afstaan. Die traktaat, wat later in Retiefse bladzak gevind is, is gedateer 4 februari 1838. Retief zelf het die document nie onderteken nie, maar die woorde, de merk van de koning Dengaan, is in Retiefse handskrif. Dengaanse handtekening is een lang ingewikkelde gekrap. Die woorde, als getuige, waaronder aan die een kant die handtekeningen van die boere en aan die andere kant die merk van die Zulu en Dunas volg, is ook in Retiefse handskrif. Die maandag is die grootste gedeelte van die dag door krijgsvertonings in beslag geneem. Op dinsdag 6 februari sou hulle terug naar die Laars onderkant die Drakensberg vertrek. En toe het het nacht geword. Meneer Retief, luister aan my. Ek voel nie gerust oor julle nie. Noem het liever vannacht rij. Ek sê hoe alles is nie pluis nie. Die Zulu stree baie en aardig op. Ek is jammer, eerwaarde ouwe. Ek moet my aan my afspraak hou. Ons gaan Dengaan groet. Wat verstaan julle dan? Ons vertrouw Dengaan, eerwaarde ouwe. Maar het is een misplaaste vertrouwen. Ek is gerus. Ek wees nou net dat het moet dag word, zodat ons na ons Laars kan terugkeer. Toe die rooidag breek, was die boere reeds bezig om hulle goeikies by mekaar te sit. Toe kom daar een boodskapper om te sê, dat Dengaan op hulle wacht. Almal moes kom groet, en dit het die geselskap nie verwag nie. Hulle moes ook hulle wapens daar laat bly. Sommige boere het protes aangeteken. Hoekom moes almal gaan? Maar daar was geen ander uitweg nie, en hulle het die boodskapper gevolg. Sê aan jou mense dat dit my begeerte is, dat hulle in die land wat ek aan hulle gegeete moet kom woon. Sê aan hulle, die gaan groet hulle. En vir julle sê ek, Hamangale, en nou kan julle sit en saam met ons bier drink. Koning Dengaan, kan die krijgers nie een bietjie verder weg daas? Goed, drink, drink van die bier. Julle brandende kele roep daarom. Drink soveel julle kan, want môre sal jy nie meer kan drink nie. Grijp hulle, hou hulle goed vast en slaan dood die tovenaars. Boelala nie abatabati. En die lever van die boerenkoning en begrawe dit op pad naar die boeren. De heel dag duurde die zon uit de wolkeloze hemel neergebrand op Umgungundlovu en op Kwamatiwani, waar die leweloze lichamen van Retief en zijn makkers verbrijzel geleid. Op Kwamatiwani het die bloed in groot rooi vlekken op een leertas gestol. Die bladzak van Retief waar die traktaat veilig tussen andere papieren geleid. Zo zijn gelewe het, zo staan zij sterven in die teken van, niet voor homself niet, maar voor zijn mensen. Maar zij misplaaste vertrouwen in Dengaan het rampspoedige gevolgen voor homself en zijn gezelschap gehad. Sy martelaars dood het om echter in die galerij van grootmannen van ons verleden geplaatst.